Goeiedag vrienden, ons is bij dag 3 van ons oordenking met die thema die Heilige Gees getuig saam met ons gees. In die Bijbel word die werkzaamhede van Godse gees op verskillende maniere beskryf. Ons lees dat die gees van God was betrokke by die skeppingsverhaal. Ek en jy lees dat die gees van God betrokke is by jou en my wedergeboorte, by jou en my koms tot geloof. Dat God deur sy gees in ons geloof wek. En so kan ek aangaan, vriende. Maar ek wil in besonder by hierdie oordenking stilstaan by die gedagte van God se gees verander 'n donker situasie of 'n noodsituasie of 'n uitsigslose situasie na lig. Met die woorde van Psalm 139, net God kan uit donker lig skep. Paulus skryf vir sy gemeente in Rome 'n brief. Die gemeente in Rome was in 'n baie moeilike situasie. Nie net die gemeente in Rome nie, maar die hele stad Rome self. Want die keiser het gesê, hy is God, hy moet aanbid word. Die keiser het gesê, hy is die groot vredemaker. Die keiser het gesê, hy is die een wat die vrede bring. Die keiser het gesê, hy is die een wat voorspoed sal bring aan elke Romein en allemaal in Rome. Maar die situasie in Rome getuig van die teendeel. In die einde van hierdie tyd, van die Bybelse tyd, van die Romeinse Ryk, was Rome vervalle. Het Rome immoreel een levensstijl gehad, sedelike verval, godsdienstige verval, selfs in armoede verval. Maar dit is dan nou in hierdie situasie, dat Paulus dan vir sy gelowige mense in Rome, 'n brief skryf, om hulle te bemoedig, om vir hulle te sê, God se gees kan lig in donker maak. Dit is in hierdie tyd, dat God se gees saam met ons gees getuig, dat ons nie slawe is van die keiser nie, of dat ons slawe is van die meningsopnames en die opinie van die mense om te sê, maar alle mense doen dit, ons kan dit mos ook doen. Nee, God se gees maak van ons ander mense, God se gees maak van ons koninkryksmense, kinders van God, daarom getuig God se gees saam met ons gees, dat ons kinders van God is. En wat doen kinders van God? Kinders van God doen wat goed en wat reg is in hierdie lewe. Kinders van die Here is hulle wat die vrede najaag. Kinders van die Here is hulle wat die ander wang dra. Kinders van die Here is hulle wat sagmoedig is, wat die nood in die wêreld sien, wat nood raak sien, wat optree om nood te verlig in hierdie lewe. En so kan die Here in noodsituasie deur ons as sy kinders, kan die Here lig in mense se lewe bring. Ek en jy hoef nie vir mekaar te sê oor die uitdagings in ons land nie, maar daarom nooi die Bybel vir jou en vir my uit om te sê, werk vir hierdie land, werk vir die bevordering vir hierdie land. Leef as God se kinders in hierdie land, tot die opbou van die land. Bid vir die regering, tot opbou van die land. En dit is wat die Here van sy kinders vra. En daarom getuig God se gees met jou en my gees, dat ons 'n groter roeping in hierdie wêreld het. Amen.